Hallo Marylou, min liefe lesers. Ek is Beneski van Rensburg. Dit is my so groot voorreg om in hierdie Kerstyd 'n boodskap met julle te kan deel. En ek wonder hoekom hou ons so baie van Kersfees? Gaan dit oor die die kos tafels wat kreun? Gaan dit oor die die lag en geselligheid saam met die familie, die geskenke, die versierings? Waaroor gaan dit? Ek lees in hierdie week weer 'n storie wat my nogal aangegryp het en raak my elke keer as ek dit lees. Dit gaan oor 'n uh, groep Bredse soldate wat tydens die Tweede Wêreldoorlog gestuur is om bomme oor Duitsland te gaan afgooi. Nou die Duitsers was voorbereid geweest op hierdie aanval en toe die bomwerper kom, het hulle die bomwerper geweldig geskade berokken van onderaf. Soveel so dat al die bemanningslede ernstig beseer is, buiten vir die vleenieur en vir die lugmagkapelaan wat in die stert van hierdie bomwerper geskuil het. En nou gaan dit oor hierdie stryd om weer uit die area uit te kom van die vyand en die ehm um, die vlernier skree oor sy skouer vir die lugmagkapelaan gooi alle bagasie uit gooi alle bagasie uit want hulle weet daar's 'n daar's 'n berg in antog en die vliegtyg is besig om om hoogte te verloor en die lugmagkapelaan gooi uit en gooi uit en gooi uit want soos wat hulle nader kom na die berg toe besef die vlernier hy weet nie of hulle dit gaan maak nie inteendeel hy hy het eintlik hoop begin verloor en hy leun met sy met al sy krag op hierdie stuur en hy hoop dat hy die vliegtyg oor hierdie berg sal kan vlieg. En die vliegtyg was eintlik op 'n bepaalde manier die berg vas te vlieg, maar net voordat hy die berg treë was al so weet, iets wat afgehou gaan het en die berg, die vliegtyg is oor die berg. En toe was hy terugskree vir die liggomak kapelaan sê hy ons het dit gemaak, ons het dit gemaak. Maar hy kry nie antwoord terug nie. Want die liggomak kapelaan het besef dat sy gewig dalk 'n verskil kan maak. En op daai laaste oomblik het hy besluit om uit te spring sodat hy die res van die bemanninglede aan boord van daai vliegtuig se lewens kon red. Nou 2000 jaar gelede op die heuwel op Golgotha was daar ook 'n man wat besef het dat daar 'n manier is dat ons weer 'n verhouding met ons Vader kan staan soos wat aanvanklik veronderstel was om te wees, nie, buiten daaroor dat hy sy lewe vir ons opgee. Sy so mag ons in hierdie Kerstyd onthou. God het die wêreld liefgehad So dit ons nie verlore hoef te gaan by die ewige lewe kan beërwe. Sy so terwyl ons rondom hierdie tafels met die kos wat kreun sit en lagsaam met ons families en geskenke oopmaak, mag ons onthou dat die grootste geskenk is wat die mensdom ontvang het op Kersdag jare en jare gelede. En mag ons vir God dankie sê dat hy bereid was om sy seun vir ons te gee sodat ons werklik waar vandag nog lewe en 'n lewe in oorvloed kan smaak.